Volkswagen se Amarok dubbelkajuit bakkie spog nou met permanente vierwielaandrywing en 'n opspraakwekkende 8-gang outomatiese radkas. Volkswagen Suid-Afrika het die onherbergsame verre suide van Namibië met sy grondpaaie, sandduine, ravijne en droë rivierlope gekies om die nuwe bakkie bekend te stel. Die Amarok se 2 liter diesel enjin met sy 2 turbo aanjaers lewer 132 kW drywing en 420 Nm se wringkrag. Dit kan van 0 tot 100 km/h in 10,9 sekondes versnel en kan 'n maksimumsnelheid van 179 km/h in die 7de rad haal. Amarok is die eerste bakkie in die wêreld om 'n 8-spoed outomatiese radkas met permanente vierwielaandrywing mark toe te bring. Die groot voordele van 'n 8-spoed radkas natuurlik is daar is groot radstrek van 'n baie lae eerste kruiprad tot 'n baie hoë agste rad vir die oop pad. Voordeel van so 'n klomp radde is natuurlik A, mens kan die engine heeltyd in sy maksimum wringkragkurwe hou. Aan die ander kant daar is nie nodig om enigstens op 'n stadium te stop en dan oor te skakel na 'n laastrek toe nie. Sonder 'n laastrek radkas is uit die aard van die saak dan baie minder gewig om rond te ry. Die radkas self is baie effektief met totale sluitaksie wat plaasvind van so laag as 1200 omwentelinge. Groot voordeel natuurlik is jy ry dan permanent met vierwielaandrywing, so of jy nou moet sleep, of jy van die pad af moet ry en of jy op 'n nat pad ry. Voertuig is altyd in die regte rad en daar is altyd genoeg traksie. Ons het nou daarom so 2 dae kans gehad om hierdie Amarok behoorlik te toets en te ry. En ek moet sê, Volkswagen is nie skaam om die moeilike goed weg te steek nie. Hulle het vir ons behoorlike kans gegee om te speel. Maar vir die eerste keer is hierdie nou 'n Amarok wat ek nou graag sal wil. Nee, ek sal hom graag so een wil hê, want hy 8-spoed outomaties. Die voordeel is, jy het nie meer nodig om oor te skakel lae bestek toe nie, omdat die eerste 2 of 3 radde is laag, sodat as jy in die moeilike goed kom, dan sluit jy hom in eerste rad en jy ry hom stadig soos wat jy 'n voertuig met 'n lae bestek sou ry. So alles is daar, hy het al die knoppies wat nodig is, agterste ewenaarslot, en dat hy ook hierdie afdraand beheer wat sy spoed teen dieselfde, net so vinnig soos jy hom wil hê, behou. Die gevolg is, dit is so 'n gemaklike voertuig om te ry. Jy kan maar die moeilike plekke vat, die rit op die slegte grondpad is verskriklik lekker, op die teerpad is hy baie stabiel, maar die groot voordeel, hy is altyd in die regte rad. Jy hoef nie koppelaar te trap, jy hoef nie te sukkel nie, en as jy spoed verminder, sal hy nie sommer rondspring tussen die radde nie. Hy hou daai rad en die elektronies beheerde 8-spoed radkas maak dit so lekker om te ry. Topspoed is baie lekker, revolusies is altyd reg en hy bly altyd in die wringkragkurwe van die engine. Hy sorg dat hy in die rad is wat die engine op die revolusies van topwringkrag van die engine hou. So dit is 'n groot lekkerte om hierdie voertuig te ry. Lekker op die pad, lekker van die pad af en in die erg moeilikheid kan jy maar net daai 2, 3 knoppietjies druk en hy klim waar jy hom wil hê om te klim.